gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuurwind van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vuurwind van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. En ek wil gereed wees as Jesus kom. So hallelujaatjie, saam met die band. So dit is anders vir ons. So 'n bietjie 'n marschstyl. Skyn ons lig vir die nasies, 'n helder glans om die mense te verlig, totdat heel die wêreld kan sien U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, totdat heel die wêreld kan jubel oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink. U wil dra U hoop na die nasies, 'n hart vol hoop om die nasies te verkry, totdat heel die wêreld kan glo dat U bevry. Mag U hoop hier deur ons skyn. U is koning hier oor die aarde, die mense vra na U wil om U te eer, totdat heel die wêreld kan juig dat U regeer. Laat U ryk hier in ons kom, laat U ryk hier deur ons kom, laat U ryk hier oral kom.
Here, soos die Emmausgangers, verras U ons baie dikwels. Kom U sommer net en wys hierdie, daar's geen einde aan U liefde nie. Partykeer in hoofstukke in ons lewe wat ons U die minste verwag, kom verras U ons die meeste. Here, en ons wil net vir U sê, dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat ongeag van die hoofstuk in ons lewensboek waarin ons vanoggend is, dat ons net weet dat U vir ons lief is. Ons kan dit nie altyd verklaar nie, ons kan dit nie aan die ateïste of die agnostici verduidelik nie. Here, maar ons het net daai spesiale oomblikke wat ons net weet, God is nou hier. As ons in die motor bestuur, of as iets oor ons kind gehoor het, wat ons soveel bly gemaak het. Of sommer net in die week, wanneer ons vir U iewers gesien werk het, of U iewers heen ervaar het. Here, kom vanoggend ook, en kom transformeer, en kom verander ons harte. Dit is regtig my gebed, Here, dat U vir ons, elkeen vanoggend, net 5% meer sal laat groei, in die rigting wat U vir ons vanoggend wil laat groei. Daarom kom vra ek, haal asseblief, Here, die was uit ons ore uit, dat ons vir U baie mooi kan hoor. Kom haal asseblief die balk uit ons oog uit, sodat ons nie na ander mense se splinters kyk nie. Here, en kom verander ons harde harte. Kom maak ons nuut en oor van binne. Ons vra dit in U wonderlike naam alleen. Amen. Ja, kom ons ek wil vanoggend die hele diens gaan oor waar sien ons 'n God raak, waar werk hy in die week, hoe transformeer God stukkie vir stukkie ons samelewing en die wêreld waarin ons leef. En ek gaan sommer nou weer 'n geleentheid gee. Ons gee so by tye wat ons noem koninkrykstyd. Koninkrykstyd is om met ons mekaar hier te deel, waar het jy in hierdie week die koninkryk van God sien kom? Net waar het jy dit gesien kom? Op 'n heel simplistiese, eenvoudige manier. Waar het jy in hierdie week vir God gesien werk? Want vriende, God is oral, tussen ons, hy werk oral tussen ons, en die vraag is of ons dit raak sien. Jy weet, in die ou nabye Oosterse tyd, in die woestyn, was dit verskriklik warm geweest, nog steeds, in die Juda woestyn, en toe het daar baie bosse het aan die brand geslaan, en begin brand. Moses se bos was nie die eerste een wat in die brand geslaan het nie. Maar die ander mense net verbygestap. Moses het lank genoeg by die bos gestaan, dat hy vir God kon hoor praat met hom. Ons is so besig, vriende, ons jaag so langs die N1 en N2's van ons lewe, dat ons jaag af en toe net so by God, en dan waai ons vir hom net daar langs die pad, en dan gaan ons weer. Ons stop nooit by God nie, ons raak nie stil by hom, dat hy met ons kan praat nie. My vraag is sommer net, waar het jy in hierdie week wat verby is, vir God gesien werk? En ek gaan so vir 2-3 mense kans gee, want julle versterk ons geloof ek, waar het jy prakties vir God sien werk? Ek wil 'n praktiese voorbeeld uit my eie lewe uitgee, waar God, en dit is so klein soos dit, waar God my op 'n nuwe manier getransformeer het, en ek hom gesien werk het. In die Springbok toets wat ons gespeel het, daar in Port Elizabeth, ek was nie self daar nie, maar op die televisie, jy sal onthou, die een keer toe Sia Kolisi so omhardloop, en hy gaan druk sy 3, en hy's 'n OP seun, hy's 'n Ooskaap seun. En daai ouens op die stadion, hulle wys dit so van agter af, van bo af, 'n klomp swart ouens staan en skree so vir hom, en daai hele stadion so volgepak. Toe kom daar iets in my weer los, iets wat weer getransformeer het op daai dag, waar ek 'n stukkie gegroei het, om te gesê het, ons rugbyspan is nou nie meer volgens kwotas gekies nie. Ons rugbyspan is die beste span wat nou gekies kan word. En dit is my so lekker om dit 'n verteenwoordigende span van Suid-Afrika te kan sien, en te kan sien maar almal op die stadion ons bly, en almal is ingekoop in hierdie Springbok trui. Dit is my so, ek het trane in my oë, het my so hartlik, het my so gevoel, ons land raak een land, met al sy probleme, nê, en al moet die sport dit vir ons doen, en die kerk, maar ons land is besig om te verander. Vriende, dit was vir my 'n Godgegewe moment, waar ek net God ervaar het in ons land en myself. Is daar iemand wat sommer net gou wil opstaan? Asseblief, deel met ons, soos 'n familie hier by mekaar, hoef nie skaam te wees nie. Ouens om jou lyk miskien vreemd, maar hulle is vriendelik. Iemand wat net vir ons wil opstaan. Waar het jy in die week God sien werk? Jy kan net opstaan, asseblief, Dorien, deel met ons.
Vriende, is daai klein momente, godsmoment wat jy net weet God is by ons. President Daniel Lou op Stellenbosch. Nou, ek het soveel respek vir hom. Hy's die laaste ou op aarde wat iets sal opmaak. Nee, hy's die eerste ou as jy ooit hoor in die nag hier's donder weer of hier's 'n aardbewing, dan sal ek hom eers bel want as dit die wegraping is, hy sal eers gaan. So as hy nog hier is dit net 'n aardbewing. Nou Prof Daniel Lou het vir ons eendag gesê toe ek ry daar by Heemstede, van Heemstede se kant af en hy ry na die T-aansluiting en is 12 uur die nag, hy sit met sy kombi vol kinders, hy het baie kinders. Hy sê en toe hy so staan en hoe ry, toe hoor hy duidelik in sy ore net Daniel stop. Al wat hy hoor. Hy sê hy stop daar dood en die volgende oomblik toe kom 'n dronk student sonder ligte. Hy mis hulle net so, kom hy verby hulle gejaag op 'n verskillike hoë spoed. Dis 'n godservaring. Vriende, dit hoef nie so te wees die Godstem hoor. Jy sien God oral rondom ons optree. Dan nog iemand wat vir ons wil vertel asseblief. Ja. Baie dankie. Ongelooflik. Baie dankie. Dankie. Sulke stories versterk ons net en ons op 'n manier weet ons net daar is wag vir ons huis soos Johannes 14 sê. Vriende, nog iemand. Kom asseblief. Ja, vertel vir ons. Ag, ek is net so in die natuur. Ek het nou die dag 'n troue gehou daar by Elkraalsmond en toe het daai pas daar uitry op die N2 kyk so terug en daai lappe aarde so. Ja, as mens God nie in die natuur kan beleef nie en dit is so groot hierdie aarde. Dit is net ongelooflik. Baie dankie vriende. Ouma Humphrey, die tannie langs jou sê sy het vir haar kinders kom kuier, maar jy's te oud om haar kind te wees, nê? Nee, seker is haar kinders is seker ek maar baie welkom ook vir ons vir die eerste keer. Vriende, ek het ons sit nou in die nuusbulletin, sit ons elke week al die nuwe lidmate wat by ons kerk inkom. Nou, wêreldwyd sê hulle dat die gegewe is waarmee jy werk in 'n kerk 30%, 30%, 30%. Hulle sê 30% van die mense kom nie in jou gemeente in. 30% van die gemeentelede, nie net van die nuwe, sê al die gemeentelede bly in jou kerk. Dis nou die moderne tyd waarin ons leef. En 30% skuif weer by die agterdeur uit. Alright, so jy werk op 30, 30, 30. So ons hoop nie dat ons persentasie wat uitskuif so groot is, dat die groter inkom. Maar vriende, die punt is, ons kry ongeveer, ek wil nou nie jokkie, maar die gemeenteraadlede moet my nou help, maar ek dink ons kry ongeveer so 3 gesinne per week, kry ons nie in ons gemeente in. Van Mpumalanga, Vrystaat, Transvaal en oral. En ons het net gesien, hier is 'n ongelooflike behoefte, vir mense wat inkom en wat opgevang word met ons Strooidak net. Wat nie net hier in ons kerk hartlik verwelkom word en so, en dan is daar stilte daarna nie. En toe het ek 'n baie sterk behoefte verlang gehad om 'n gasvryheidsbediening in ons gemeente te begin. En vriende, vanoggend kan ons vir julle baie opgewonde vertel, die gasvryheidsbediening is gevestig, en dis nie net 'n klomp mense wat net vergadering wil hou, net wil praat. Die vriende, in 2 vergaderings is alles uitgesorteer. Dit het so ongelooflik vinnig en ongelooflik gebeur. So kom ek vertel u net vinnig. Ons gaan in die diens self, elke oggend tydens ons dienste, gaan ons mense wat nuut is in ons gemeente of wil nuut aansluit, gaan ons vir hulle 'n inligtingspakkie gee. Ons gaan dit nog verfyn. Dit gaan miskien van volgende jaar af 'n skalk hulle vir ons sê, maar is reg, gaan ons 'n inligtingspakkie, so 'n boksie uitgee met bietjie beskuit in, met 'n almanak in, met 'n klein botteltjie olyfolie, ons eie Strooidak wyn,
Daar gaan 'n debietorder ook in wees. Ou kan nie dink hy gaan net hier kom sit en niks doen nie. Dan gaan daar so 'n blad in wees van die polisie se nommers en die ambulanse en sommer net 'n algemene doktersnommer, so dat die mense wat die eerste dag hier is, dat hulle inligting het. Dan vriende, na die diens, gaan ons almal uitnooi om vinnig die nuwe mense vir daai diens vinnig net hier voor in die middelblok te kom bymekaar kom. En dan is daar van ons gasvryheidsspan wat gou al hulle detail gaan vat. So watter skole die kinders is, waar hulle bly, hulle adres, e-posadres. Dan vriende, gaan in die week maandag of dinsdag kontak 'n ander persoon van die gasvryheidsbediening vir hulle en sê dan vir hulle, maar jy was nou Sondag in die kerk, ons wil graag vir jou meer van ons gemeente te kom vertel. Kobus en Annelien Teljaard en Annabel gaan dan dit doen, dan gaan besoek hulle by die huis. Die stadium kry mense nog nie wyn in die kerk of die beskuit nie, maar hulle gaan dan die pakkie vir hulle na die huis toe vat. Vertel hulle van alles wat in ons gemeente gebeur. Dan die derde blootstelling is dan sodra hulle op ons lyste kom by die kerk, wat nou nog maar so is, dan besoek ek en Becker vir hulle binne 2 weke en sê vir hulle baie welkom in die gemeente. En dan aan die einde van elke tweede maand word daar 'n nuwelingsbraai gehou waar almal by die kerksaal saam gaan braai en saam gaan kuier. So dit is hoe die gasvryheidsbediening al die nuwe lidmate nou in ons gemeente gaan opvang. So is baie opgewonde daaroor. Ek wil sommer vra almal van die gasvryheidsbediening, wil jy net gou opstaan nie asseblief Christo, ek sien vir jou daar staan net gou op julle, maar nou moet julle smile, want die mense moet sien, dit is baie vriendelik, nê. Daar's Linda Wessels, Kobus daar agter, Gerrie en Saleen en Linkie voor en daar agter, ek kan nie so ver sien nie. Poppy, nou sien ek jy's in die son so. Vriende, dit is van ons gasvryheidsbediening en ons het nog lede wat nou nie vanoggend hier is nie. En ek wil gou vra terwyl julle so staan, wil die nuwe mense wat nie nou net besoek en nou weer gaan wegry nie, want ons maar nuwe mense wat eerste keer vandag in ons kerk is, maar beplan om ook hier te bly en dit tuis te maak. Wil nie vir ons net gou julle hande opsteek nie. Asseblief, eerste mense daarso, hou net gou julle dit op. Dan julle kan maar gou Rihanna vir hulle ek wil sommer vir julle wys, ons het die mooiste koevert het Rihanna vir ons saamgestel, sy in die lyn gaan dit doen. Aan al ons inligting dan nou van die Strooidak kerk is, met 'n kalender met al die inligting wat jy gaan nodig het, so wat ons in die dienste vir julle gaan oorhandig. Is daar nog iemand wat die eerste keer vanoggend hier in die kerk is? Wil jy ook weer aansluit? Okay, daar's baie mense wat gesê het. Vriende, ek is seker as ons die bottel rooiwyn saam gee, gaan daar meer nuwe mense wees, maar baie welkom julle en ek wil sommer net vra dat julle na die diens net hier vinnig voor in die middelblok vergader en ons julle kontak besonderhede en dan sal ons in die week vir julle uitkom. Kan ons sommer net gou vra wie is julle en waarvan af kom julle? En waar in Springbok. Vriende, dis die vriendelikste mense. Kom ons gee vir hierdie Springbokkers 'n heerlike hartklop. Dorian, welkom en ons hoop dat julle gaan bly in ons gemeente en dat dit vir julle 'n wonderlike ervaring hier by ons gaan wees. Baie welkom by ons, hoor. Onthou 1 September in die Parel is die lentedag, jy hoor. Dis 1 Oktober, jy gaan nog koud kry vir 'n maand. Dis die Springbokkie. Maar welkom, hoor. Vriende, kom ons sing 2 heerlike liedere saam met Stefan. Ons gaan lied 284 vers 1 en 2 en dan lied 171 vers 1 en 2. Kom ons staan op en sing ons dit staande, daarna kan ons gaan sit.
God is hier teenwoordig. God is hier. God is. God. Amen. Vriende, ons gaan saam met mekaar lees vandag uit die boek Filemon. Bladsy 286 in my Bybel. Boek Filemon, bladsy 286. Vriende, die Bybel is die mees revolusionêre, ongelooflike, mees belese boek in die wêreld. En dit kan vir mense so ongelooflike mooi goed in jou lewe oopsluit. In die land oopsluit en ons politiek oopsluit. Ons moet net nie die Bybel gebruik om ander mense oor die kop mee te slaan nie. Met ander woorde, ander mense te veroordeel of te sê jy is so sleg of jy is so onheilig. Want die hele boek bestaan eintlik maar oor Immanuel, God met ons, en dit gaan oor God se liefdesverhouding met ons, sy liefdesverhouding van genade. En daarom as ons hierdie boek lees en met ander mense deel, gaan dit altyd vanuit genade. Maar dit is die mees transformerende boek in die hele wêreld. En dink net gou 'n bietjie, vriende, hierdie brief Filemon is geskryf in 63 na Christus. So ons kan nou sê dit is amper 2000 jaar gelede geskryf. En dat hy so met ons kan vanoggend praat, so in ons situasie in ons land, so met ons, dit is net aangrypend. Ek gaan so 'n stukkie, die eerste deel van die preek, en dan gaan Gawie vir ons kom vertel. Gawie is deel van ons GGO-projekte, en hulle doen ongelooflike groot werk in die Parel. Hy is deel van transformasie, en hoe om die Parel te transformeer, in regtig 'n beter plek, die hele Parel, vir ons almal om in te woon. Maar nie net in die Parel nie, maar hy gaan vir ons bietjie meer van sy werk wil vertel. Nou vriende, die brief Filemon vorm deel van ons pastorale briewe. Jy sal sien dat Paulus het geskryf aan, sê nou maar die Efesiërs, of die Filippense, of die Korintiërs. En dis briewe wat hy aan gemeentes geskryf het. So dit is die gemeente in Filippi, gemeente in Efesiërs, maar dan skryf hy 3 pastorale briewe. En 'n pastorale brief rig hy aan 'n persoon. So dis die briewe van Timoteus, 1 en 2 Timoteus, die brief wat hy aan Titus skryf, en dan ook die brief wat hy aan Filemon skryf. So dis die 3 pastorale briewe waarvan ons in die Bybel lees. Paulus is in die tronk, en hy skryf hierdie brief, skryf hy op die ou end aan Filemon. Filemon, 'n groot vriend van hom, wat tot bekering gekom het, en Filemon het in die gemeente Kolosse gebly, en hy's 'n ryk vooraanstaande man, en kom ons lees wat gebeur hier vanoggend. Filemon, vers 4. Elke keer as ek bid, sê Paulus, dink ek aan jou, en dank ek my God, omdat ek hoor van die liefde en trou, wat jy aan die Here Jesus en al die gelowiges bewys. My bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee in die goeie dinge wat ons vir Christus kan doen. Paulus manipuleer so 'n klein bietjie hierso. Hy so 'n bietjie kom hy en hy maak bietjie die hart van Filemon sag. Hy sê vir hom dat jy die goed wat ek nou vir jou wil sê, dat jy eintlik dit in Christus moet doen. En dat as Christus jou hart sag genoeg maak, gaan jy dit reg kry. So hy so 'n bietjie manipulerend, maar kom ons lees verder, vers 7. Jou liefde het my groot vreugde en bemoediging gebring, omdat jy, broer, die harte van die gelowiges verkoop het. Daarom, al het ek in Christus die volste reg om jou op jou plig te wys. So hy sê vir Paulus sê vir hom, ek kan vir jou sê, dit wat ek nou gaan vir jou vra is jou plig. Maar hy sê, hy gaan dit nie so doen nie. Hy gaan dit uit liefde doen. Doen ek liewer 'n beroep op jou, op grond van die liefde. Dit doen ek, Paulus, wat 'n ou man is, en nou ook 'n gevangene terwille van Christus Jesus. Ek doen 'n beroep op jou in belang van my kind, Onesimus. Nou Onesimus, vriende, is 'n slaaf. Hy's 'n ou wat, en ons moet nie dink dit is in ons tyd, of ons het nie meer slawe nie, maar in die voor slawe afgeskaf is. En nie, in daai tyd het 'n slaaf geen regte gehad nie. 'n Slaaf is jou besitting, jy kon met hom gedoen het wat jy wil. Hom geslaan het, selfs doodgemaak het, en Onesimus is nou die slaaf. Hier in die gevangenis het ek 'n geestelike vader geword. Dis nou vir Onesimus. Voorheen was hy vir jou nie bruikbaar nie,
maar nou is hy baie bruikbaar, sowel vir jou as vir my. Nou wonder mense ook op Paulus die woord bruikbaar hier gebruik, want vriende, dis so 'n bietjie afpratend. Jy weet 'n slaaf, okay, ons weet hy moet nou baie kan doen, maar hoekom sê hy bruikbaar? Ons verwag beter woorde hier van Paulus. Die rede is want die naam Onesimus beteken direk vertaal bruikbaar. So hierdie arme perd is gebore as 'n slaaf, nê. Nee. Hy is gebore toe sy ma hom sy naam Onesimus, toe sê sy vir hom jy sal eendag bruikbaar wees. So jy is van geboorte af 'n slaaf. Kry eintlik die ou baie jammer. Vers 12. Ek stuur hom na jou toe terug en my hart gaan saam met hom. So Onesimus is in die tronk, kom tot bekering en nou stuur Paulus vir hom terug na Filemon toe, die ryk ou in Kolosse. Wat my betref, ek sou hom graag by my wou hou, sodat hy my in jou plek kan dien, terwyl ek van die evangelie in die gevangenis is. Maar ek wou niks sonder jou instemming doen nie, sodat jy jou weldaad nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Miskien was hy 'n kort tydjie van nou af weg, juis sodat jy hom vir altyd sou terugkry. Nou nie langer net, en hierdie is die ons teksvers vandag, vriende, nou nie net langer as 'n slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, as 'n geliefde broer. Dit is hy besonderlik vir my. Hoeveel te meer sal hy dit dan nie vir jou wees nie, 'n mens en 'n broer in die Here Jesus Christus. Vriende, radikale woorde. So iets gebeur nie in 'n ou nabye Oosterse tyd nie. As nie 'n manier hoe 'n slaaf jou broer kon word en deel van jou bediening kon word. Daar's nie 'n manier nie. Vriende, hierdie is 'n ongelooflike politieke skuif wat hier plaasvind. Vers 17. Dus as jy my deelgenoot in die geloof beskou, as jy my as deelgenoot ontvang net soos jy my sou ontvang. Ook bietjie manipulerend, né? Paulus sê vir hom, jy sou my in jou gastekamer laat slaap het en vir my heerlike kos en wyn, jy sou alles my gedoen het. So Onesimus moet jy nou uit die slaafkwartiere gaan haal. Hy moet nou in jou huis bly, want jy gaan hom nou soos vir my ontvang. Vers 18. As hy jou enige skade aangedoen het of iets skuld, sit dit op my rekening. Hier skryf ek Paulus nou met my eie hand. Ek sal betaal. Ek hoef nie natuurlik jou daaraan te herinner nie, dat wat jy is, jy aan my te danke het nie. Ja broer, in die naam van die Here bewys my hierdie guns. Maak my hart bly soos 'n broer in Christus. Ek skryf aan jou in die vertroue dat jy dit sal doen wat ek vra. Ek weet ook dat jy selfs meer as dit sal doen. Hou sommer ook vir my huisvesting gereed, want ek hoop dat God in antwoord op julle gebede my aan julle sal teruggee. En hier eindig die brief wat hy aan Filemon skryf. Vriende, daar is 4 karakters wat ons vanoggend van lees in die boek Filemon. Daar's in die eerste plek Filemon self. Nou, hy was 'n skatryk man in Kolosse gewees. Hy was die eienaar van Onesimus, die slaaf. En hoe weet ons dat hy 'n skatryk man was? Volgens die oorlewering, maar ons weet dit ook op 'n geografiese manier. Want die gemeente kom in sy huis bymekaar. Goed, sy vrou is Afia, lees ons van, en dan sy seun Agrippus. Nou, as ons dink aan 'n gemeente in daai tyd, moet ons nie dink Strooidak gemeente nie. Mense het in daai tyd as klein gemeentetjies het hulle in huise bymekaar gekom, amper soos huiskerke. Maar hoe weet ons dat Onesimus, dat Filemon 'n ryk man is? Want sy huis was groot genoeg om 'n gemeente te huisves in die eerste plek. En ons lees ook op 'n ander plek in Handelinge 4 dat hulle deur die dag bymekaar gekom het as 'n gemeente. En ek het dit al vir u voorheen verduidelik, ek sê dit net weer vinnig, dat huisies in daai tyd gewoonlik donker was in die binnekant as jy arm was. Want jy het belasting betaal op grond van hoe groot jou vensters was en hoe groot jou deure was. So die weduwees en die arme mense in die Bybelse tyd het nie lig in hulle huise gehad. Hulle moet altyd 'n kers of 'n lamp opgesteek het. Omdat hulle belas is en hulle het nie die geld gehad nie. Maar ryk mense se deure en vensters was groot ook. En daarom kon hulle deur die dag die huiskerkie en hulle gemeente bymekaar kry en daarom kon hulle kerk hou. So dis Filemon, maar Filemon het ook deur Paulus tot bekering gekom. En hier sien ons ook in hierdie gedeelte hierdie skatryk man van Kolosse en hierdie brandarm slaaf. En 'n radikale transformasie wat hier plaasvind. Dan Onesimus, vriende, dis die tweede karakter
Hy was 'n slaaf gewees met geen regte nie. Hy vlug vir Filemon. Ons weet nie of hy Filemon se geld gevat het of wat hy gedoen het nie, maar hy beland dan in die tronk, in dieselfde plek as waar Paulus is. En ook hy kom tot bekering deur Paulus wat vir hom daar bedien in die tronk. Dan lees ons van Paulus, vriende, aan die einde van sy lewe. Maar baie interessant, sien ons op Paulus hier in 'n ander rol, in 'n ander persoon, en dit is nie die oom Paulus waaraan ons gewoond geraak het. Julle, volgens oorlewering sê hulle dat Paulus was 'n korterige mannetjie gewees, hy was 'n kwaai oom gewees, maar ons lees dit nie hier nie. Hier lees ons, soos baie oupas maar aan die einde van hulle lewe, sagter raak en meer liefdevol raak, lees ons 'n baie meer 'n pastorale en 'n empatiese kant van Paulus. Op 'n sagte manier vir Filemon te sê, nie omdat ek jou dwing nie, maar uit liefde uit, ontvang vir Onesimus, maak hom jou broer, gee vir hom huisvesting, want Onesimus se hart is deur Christus verander. En dan lees ons, vriende, dat arme Paulus alweer in die tronk sit. En hy pleit vir Onesimus by Filemon. Dan lees ons van 'n vierde rolspeler of 'n karakter in hierdie verhaal, naamlik van God. Christus, vriende, lees ons in hierdie verhaal wat mense se lewens transformeer. Jy sien, vriende, want as jy in jou lewe eers kop aan kop in Christus vasgeloop het en met hom gebots het, kan jy nie anders as dat jou hele lewe verander is nie. Dat jy nie dink oor jou status, dat jy anders dink oor wat jy ry en waar jy bly en wat jy kry, dat jy anders dink oor mense rondom jou, maar as Christus jou regtig hier binne in jou hart getransformeer het, vriende, dan sal jy nooit weer dieselfde wees nie. Dis die deel van my voorbereiding, maar net toe ons die lied sing van helder skyn ons lig vir die nasies. Toe sê asof die Heilige Gees in my hart net iets losmaak wat ek nie voorheen aan gedink het en gesê het, maar die donkerte kan ons nooit lig uitdoof nie. As jy in 'n groot donker skuur op die plaas staan en jy steek 'n kers of 'n lamp op, die lig oorwin altyd die donkerte. En as ons sê dit gaan sleg in ons land op hierdie stadium, dan wonder ek of dit nie ons skuld is nie. Miskien nie op 'n direkte politieke vlak nie. So miskien niks met die Guptas uit te waai en hierdie goed uit te waai nie, maar miskien is dit omdat ons nie hard genoeg en lank genoeg op ons knieë intree vir hierdie land van ons nie. Vriende, wat die donkerte kan nooit die lig uitwis nie. Christus maak dat ons nooit weer dieselfde kan wees, ook in ons hantering van mense om ons nie. Vriende, oral om ons hoor ons van die woord transformasie. En Gawie gaan ek volgende met ons praat oor transformasie. En daar is min nasies, kom ons sê dit maar vir mekaar vanoggend op 'n nuwe manier. Daar's min nasies of bevolkingsgroepe in die wêreld wat al deur soveel transformasie gegaan het as ek en jy. Veral in die afgelope 27 jaar. Ek dink baie mense in ons land is transformasie foos. En daar's tye in my eie lewe, vriende, wat ek die begeerte het om net 'n slag te wees. En nie iets in myself hoef te verander of te transformeer of ander mense op te tel of te uplift nie. En ek dink dit is die gevoel wat wat nou al oor see was, partykeer kry as jy oor see was. Almal wat van oor see af terugkom sê, Fanie, daar alles werk en daar's nie altyd 'n klomp bedelaars om jou nie, en 'n mens kan net 'n slag bietjie asem skep van gee en transformasie. Ons het transformeer in ons land, vriende, van die nasionale party na DA of Vryheidsfront of ANC, wat jy ook al stem. Ons het getransformeer in ons politieke siening. Ons het getransformeer van waar ons altyd net nie daaraan gedink het nie, maar net in 'n wit rugbyspan gespeel het met springbokklere, het ons begin besef, maar dit is eintlik ons hele land se span. Die springbokke is vir ons land na 'n gekleurde span. Ons getransformeer, vriende, van om in beheer te wees en eienaars van instansies te wees, maar net 'n BE vernoot in die land waarin ons leef. Ons het verander, vriende, van provinsiale skolespanne
na soos sommige mense dink dit is, maar quota spanne en waar ons voel maar ons moet ook daar getransformeer het. Ons in baie opsigte in ons land het ons getransformeer vanuit 'n magsbasis, vanuit 'n hero basis na eintlik 'n zero basis. Die NG Kerk, vriende, was op 'n tyd was dit maar net die nasionale party in gebed gewees. Dis 'n magtige kerk met baie geld gewees. En ons weet wat dit beteken om vandag te transformeer het en om te gehoor die foute wat ons gemaak het. Maar wonderlik om vir te kan sê dat hierdie kerk waarvan ons lid is, het ons foute erken en sê ons is jammer en ons is spyt en ons is seer, maar ons is nog steeds hier. Ons maak nog steeds 'n verandering in ons land. Vriende, en hierdie transformasie en verandering die heeltyd het verrykende gevolge in ons samelewing. In ons harte en in ons siege het daar sekere goed met ons gebeur. Ons is miskien moeg daarvoor om te hoor dat ons net verkeerd was in die verlede en net verkeerd gedoen het. Maar vriende, ons is nog steeds hier vandag. En ons moet, al wil ons nie aldag nie, vriende, al wil ons nie aldag nie, moet ons steeds die land laat werk en moet ons steeds ons ekonomie aan die gang laat hou. Met ander woorde, die uitdaging vir my en jou vandag is, vriende, dat ons tegelykertyd in ons land gaan moet eienaar wees en moet slaaf wees. Dat ons tegelykertyd werkgewer en werknemer gaan moet wees. Dat ons, vriende, moet dien en in alles gee terwyl ons gekritiseer word. Dis ons rol. Ons kan nie sê maar ons sien nie kans hier voor jy of ons gaan nie dit doen nie. Nee vriende, ons gaan terwyl ons gekritiseer word, gaan ons nog steeds ons rol in hierdie land moet vervul. Ons moet Afrika presidente, en ek sê met alle respek, maar ons moet Afrika presidente en hulle moeilike vrouens behandel in ons hospitale, terwyl hulle ons families en ons vriende uit hulle lande uit wegjaag. Dis ons roeping. Dis hard, dis nie aldag maklik nie, maar met Christus kan daai transformasie in ons plaasvind, vriende. Hoe doen ons dit? En wat beteken dit om vandag in die Parel te transformeer? Gawie, ek wil vra dat jy op 'n praktiese manier vir ons kon vertel wat 'n groot werk julle doen en hoe transformeer julle die Parel en wat is julle groot drome vir ons? Vriende, Gawie is deel van ons GGO projekte in die Parel en in ons gemeente en ons stel hulle so elke nou en dan in die dienste bloot om te sê wat 'n groot werk hulle doen. So Gawie, baie dankie. Baie dankie Fani. Goeiemôre. Daar's baie van julle wat vir Paula wat daar sit ken en vir my. So 15 jaar gelede het ek ook by die gemeente ingeskakel. Toe's Paula en ek getroud, ek het 'n oulike weduwee in die Parel gekry. Paula was diaken in die gemeente en kort daarna was ek ouderling in die gemeente vir 'n geruime tyd. So party van julle ken ons van daai dae, maar daar's ook weer nuwelinge hierso. Intussen het ons so geraak het ons oral rondkuier in die Parel en met die gevolg is, julle sal nou nie so baie vir ons sien nie. Ons hoop dat ons vanoggend 'n blywende indruk sal maak op julle. Nou, voordat ek verder gaan, wil ek gou vra vir ons span om 'n bietjie op te staan. Miriam en Margaret en Sunay en Elsa, Genuka wat deel is van ons huishouding, wat ook deel is van die span, Paula, Johnny, Gretchen en Rian. Dis nou nie almal vanoggend hier nie. En julle kan maar so 'n bietjie omkyk aan die ander kant toe julle gesigte ook kan sien. Nou groot deel sit maar gerus, groot deel van ons werk gaan daaroor dat om 'n gemeenskap te verander, moet jy eintlik werk waar die meeste mense is. Die meeste mense is in Parel-Oos. Die meeste gelowiges ook. 70% amper van ons gemeenskap is in Parel-Oos en ons weet volgens Suid-Afrikaanse statistiek is amper 80% gelowiges. En ons vra die vraag vir onsself, hoekom verander die plek dan nie as daar so baie gelowiges is nie? En ek wil probeer om net so die gedagte oor te dra. Nou ek gaan ook kort vir Suster Margaret en vir Elsa vra om 'n kort getuienis te gee en vir Genuka om vir ons boekie ook bekend te stel. Wil julle nie maar so lank op die hoekom sit nie.
So wanneer ek julle net nou roep, ons moet nou beklei met tyd, so ek moet vinnig praat. Nou, Marietjie, ek gaan vir jou vra, jy net daai eerste skyfie, hy kan maar net so bly staan. God se visie is dat sy koninkryk oor die ganse skepping gevestig sal word. Dat er nie 'n plek op aarde is waar sy koninkryk visie is die eindbestemming waartoe mens op pad is. Sy missionêre opdrag aan ons, of sy missie, is dat ons hierdie visie moet implementeer. Ons moet dit tot stand bring. Daar moet plekke wees wat God se koninkryk manifesteer. Wanneer die mense vir Petrus vra en sê, Petrus, maar kom nie meer dan so lank, dan sê Petrus, maar God wag eintlik vir my en vir jou, om iets te doen. Nou, die missionêre opdrag is, maak disippels van nasies. Nou, wat ek baie sterk wil stel is, dat 'n bekeerling is nog nie 'n disipel nie. En daar's baie groot kerke vandag, en hulle is gebou met bekeerlinge, nie met disipels nie. Dit is 'n baie moeiliker proses om 'n disipel te maak. Dit vat tyd, dit vat baie energie, en dit vat 'n groot prys. Dit kan ek vir julle verseker. En daar's geen waarborg dat baie bekeerlinge die wêreld noodwendig sal verander nie. En ek dink ons moet op 'n nuwe manier begin kyk na waar ons geloof plaas. Daarom glo ons dat Matteus 28 se missie nie voltooi is voordat verandering in 'n geografiese omgewing plaasgevind het nie. Ek moet in Parel kan staan en na 'n sekere omgewing kan kyk en sê, maar ek kan sien, iets het hier verander. Nie net die harte van mense nie, maar iets het verander in die omgewing. Nie die individu nie, maar ook die omgewing. So, dit moet wees soos ons bid ook dat u koninkryk sal kom, hierso net soos in die hemel. So die groot opdrag is in die Parel en Drakensberg is eers voltooi wanneer ons letterlik God se heerskappy hierso kan sien. Ons hoofdoelwit is daarom dat Christen gelowiges bemagtig moet word om die wêreld positief te verander. En dat ek begin by my huishouding, eers myself, dan my huishouding, maar ook terselfdertyd terwyl ek besig is, my straat, my omgewing, my werksplek, my skool, my sakeonderneming, dan my dorp en my nasie, totdat die hele wêreld God se koninkryk demonstreer. Nou ons sê dit met ons mond, maar ons bly baie keer net by bekeerlinge. En ek was al by groot tentveldtogte. Ek was al hier in die Parel, sal julle net vinnig, sal ek 'n skyfie wys, ons was by 'n veldtog wat ek betrokke by was, wat begin het met 'n groot vergadering in die stadsraad, waar die ouens met 9 busse gekom het, met 5-6 000 stoele, van Ghana af. Daai ouens weet om 'n ding te organise, dit kan ek vir julle sê. Waar hulle eers begin het met die stadsraad en die munisipaliteit se toestemming vir alles gekry het, waar alles vooraf gereël, straatmarse vooraf, die hele lot. Daar was 9000 mense, ons Monte Cristo, Michelin se sportvelde gehuur, om dit op te doen. Of hulle het vir ons geskenk, ons nie betaal daarvoor nie. Daar was 9000 mense, letterlik het hulle daai hele sportvelde, agter die stoele oral vol gestaan. Maar is 300 000 mense in die dorp. 9000 mense kan nie deur 'n groot veldtog buite woon, die stad verander nie. Maar ons moet daar begin, want dan moet 'n bewussyn kom, dat God iets wil doen by die stad. So deel van ons verhoudings is om met baie mense kontak te maak, maar die kontakpunte te soek waar ons mense kan bemagtig, om 'n verandering te begin maak, waar ons jou soek, om te bemagtig, so jy verandering kan maak. Nou, verandering het te doen met stelsels en sisteme. So, ons vra sulke vrae, ons vra oor kapitalisme, ons vra oor sosialisme, kommunisme. Ons vra oor dinge soos, is 'n leningsbank, wat ons noem 'n loan shark, is dit reg? Is dit 'n regte stelsel wat ons het? Ons vra sulke praktiese vrae. Watter soort lewenstyl moet ek hê? Watter soort gedrag moet ek hê om hierdie soort van dinge te begin verander? Wat moet ons in die kerk inbou in mense se denke en in harte? So hulle begin sê, nee, dit moes nie wat in ons land moet wees nie. Ons wil dit nie hier hê nie. Ons wil 'n nuwe stelsel hê. So veranderde toekoms is die hoofdoelwit. Wat so is dat dit genoeg momentum in die hart van die hele gemeenskap het, sodat dit van geslag tot geslag oorgedra sal word. Die vroeë Christendom het daarin geslaag. As julle die geskiedenis ken, die omvang van die Romeinse ryk, wat regom van Engeland, reg rondom die Middellandse See tot in Noord-Afrika was, hele Midde-Ooste tot in Turkye, tot in Istanbul, wat toe Konstantinopel was. Julle besef, die Christendom het 'n reusagtige verandering plaasgevind, totale stelsel het verander.
so kragtig dat die staat later besluit het, maar die kerk moet geannexeer word. Hulle het dit ook gedoen. So, in Onesimus se storie, is daar 'n baie sterk systeemsverandering. En ek wil dit graag vir julle baie duidelik maak. Onesimus was Filemon, ek weet nog nie of Filemon of Filemon moet wees nie, ek het al verskillende maniere gehoor, maar Onesimus was 'n slaaf, net 'n meubelstuk van Filemon. Maar die einde van daardie verhouding was 'n totale stelselverandering. Onesimus gaan terug na Filemon toe, en Filemon verander sy baasverhouding, en die hele baas-slaaf-verhouding, die hele stelsel verander totaal al. Dit was radikaal vir daai tyd. Onthou, die buurman bly hier vanuit nog sy slawe. Maar in die huis langs aan is die systeem anderste, want hulle is Christene. En die wêreld kan dit baie duidelik sien. Beide slaaf en baas word nou dienende Jesus, as ek dit so kan stel, Jesus figure vir mekaar. Die Lukas 10 model waarop ons lering bou, waarop ons werk, is die stelsel waarop Jesus 72 disippels suksesvol uitgestuur en bemagtig het om 'n werklike radikale verandering te bring. Tot by Lukas 9 het hy gesukkel. Sy apostels het dit nie lekker reg gekry nie. En hy is eintlik moedeloos. Hy sê, hoe lank moet ek nog met julle sit oor draaide geslag? Hy sê dit vir sy disippels. En dan skielik is daar 'n wending. Ons doen 'n hele konteksstudie oor Lukas, waarin ons duidelik wys dat die wending is sodanig dat mense eintlik dan hardloop om die koninkryk van God in besit te neem, Lukas 16. So 'n paar beginsels wat ons hier uithaal. Die eerste hoofbeginsels is dat terwyl jy bid, gaan uit. Terwyl jy bid vir nog arbeiders. In die Grieks in daai konteks is nie bid vir meer arbeiders nie. Dis bid terwyl jy gaan, dat meer arbeiders wees. Jy bid eintlik dat God vir jou helpers en medewerkers gaan stuur. Dis my gebed terwyl ek hier staan vanoggend, dat hierdie gemeente helpers en medewerkers sal kom, sodat hierdie groot opdrag gevestig kan word. Tweede beginsel is, hy begin met shalom, gaan shalom mense. Nou shalom, die moslems praat van salam, ek dink die inhoud daarvan is baie dieselfde. Maar shalom beteken, ek het die gesindheid, dat ek vir jou beter gun as myself. Ek het die gesindheid, dat ek jou die beste kan toewens, uit die diepste van my hart uit. Dat het goed sal gaan met jou gesin, goed sal gaan met jou gesondheid, goed sal gaan met jou aansien wat jy het, goed sal gaan met jou finansies, goed sal gaan met jou huishouding, goed sal gaan met alles wat die geslagte in jou lewe in die toekoms sal bemagtig en verseker om daarmee aan te gaan. Ons kan net wanneer as gelowiges, net wanneer ons onsself gevestig het in die sekuriteit van die liefde van Jesus, kan ons regtig daarby kom. Dis die beginpunt vir elke mens. 1 Johannes sê, die vrees, die liefde dryf die vrees uit. Die teenoorgestel van liefde is nie haat nie. Die teenoorgestel van liefde is vrees, want haat is 'n simptoom van my vrees. As ek eers daai vrees te bowe gekom het, kan ek ten volle aan 'n ander ou alles gun. Ek is nie bang nie, ek kan vir hom 'n beter motor gaan as ek, 'n beter huis, beter omstandighede, want my sekuriteit is in hierdie Jesus wat sy lewe vir my gegee het. So daarom kan ek shalom, ek kan ook vergewe. Ek kan onvoorwaardelike guns gee. En dis wat ons in Jesus se wese ontdek. Dis wat ons in God se hart en wese ontdek, dat hy ons onvoorwaardelik begunstig in sy seun Jesus. So, die derde beginsel is net, moenie jouself opdring aan mense nie. Lukas 10 sê, as daar 'n deur oopgaan. So die minderheid van deure gaan oopgaan. So ons stel onsself bloot aan op 'n groot skaal, maar ons kan, maar ons wag vir daai deur. Want ons glo dis die deur wat die Here vir ons oopmaak. Dieselfde gaan oor jou werk en plek waar jy is en plek waar jy leef. Dis die deur wat God vir jou oopgemaak het om jou Christelike lewe. As te veel ouens wat dink, nou roep die Here my, nou moet ek vir 'n pastoor of 'n sending of wat ook al gaan studeer, of ek moet 'n nuwe kerk begin. Daar waar jy is jou kerk. Ekklesia, die woord ekklesia in wese beteken dat God jou daar plaas om daar aktief die koninkryk te vestig. Waarvan die woord kerk nou afgelei is en ons dink ook baie keer verkeerd afgelei is. So dit beteken ook dat jy in verhouding met mense gaan, 'n vriendskapsverhouding waar jy al jou femies los en letterlik Jesus sê jy moet eet wat die wolwe vir jou voorsit. Al jou femies en vooroordele. En jy bou dan 'n intieme verhouding met mense, plek waar hulle jou so vertrou dat hulle kan oopmaak. En vertroue kom van 'n verhouding waarin jy natuurlik vir ander mense wys dat jy so omgee vir hulle, dat jy nie iets selfsugtig uit die verhouding wil hê nie. Dan kan hulle begin om hulle diepste geheime te deel met jou en jy kan so begin bid dat mense gehelp word
Nou, ons wil nou graag vinnig deur 'n paar foto's flits. Ek kan selfs 'n Marietjie vra, ons gaan nie praat eers oor die foto's nie. Ek wil baie vinnig daar deurgaan, maar moet nog nie begin flits nie, Marietjie. Jy kan miskien net na die tweede skyfie toe gaan. Kan maar eers daar so staan. So die groot ding is dat ons het gewag vir 'n deur. Ons het 'n deur gekry in Parel-Oos by gemeente van omtrent 330 mense, pastoor Reggie Hendricks. Ek was vir 4 jaar lank in 'n verhouding met so 14 pastore van groot kerk. Party van hulle is leiers van 2 kerke wat meer as 50 gemeentes in die Weskaap verteenwoordig. En hulle het nie ingekom nie. Maar die gemeente het ingekom en ek glo dis die oop deur vir my. Daar sal vir iemand anders oop deur wees by van die ander manne. Maar die Here het vir ons 'n oop deur gegee vir transformasiebeweging en in daai beweging vestig ons die beginsels. Hierdie beginsels wat ek nou genoem het, die Lukas 10 beginsels. Sodat elkeen van hy lidmate sal leer om weer betrokke te raak in die wêreld en hulle werksplek op dieselfde manier, op 'n praktiese manier. Sodat die lidmate bemagtig word om dan die Lukas 10 model dan uit te leef. Dan vir dit is dit natuurlik noodsaaklik dat mense moet leer hoe om in die hart van 'n gesin in te kom. Nou die Here was vir ons baie goed dat ons 'n program raak geloop het wat in Paraguay opgetrek is. En miskien moet ek net een tree terug hê. Die Wêreldbank en die VVO en al die wêreldorganisasies, hulle kategoriseer armoede en rykdom. Hulle sê as jy minder as dit verdien of jy minder geleerdheid as dit, dan is jy arm. En nou leef jy soos 'n arme, want jy is bestempel as 'n arme. Dit is amper soos jy vir 'n kind van kleins af sê, ag maar jy's stupid of jy's dom, dan later glo daai persoon dit. So ons sit met 'n geweldige probleem wat dit betref. In transformasie, deel van Transform My World groep, definieer ons armoede in 4 kategorieë en dit is motivering, materiële rykdom, rykdom in verhoudings en rykdom in geloof. Ek kan vir julle sê, dit in Parel-Oos, en Jakobus sê Jakobus dit ook, hy sê, moenie dat die armes altyd agter sit nie, want hulle is ryk in die geloof. Ek het ook al vir die ouens aan die ander kant van die rivier gesê, maar eintlik as julle ryk is in die verhouding, het julle verantwoordelikheid om hierdie kant toe te kom en verhoudings te kom bou. Maar hier is ook verantwoordelikheid hier om weer die motiveringsvaardighede en alles daar te gaan kombineer. Nou die Paraguay model werk op die beginsel dat jy met 'n vraelys van omtrent 50 vragies en op 6 kategorieë van rykdom en armoede wat julle net nou sal sien, inkom in die gemeenskap. Nou sit jy by daai gesin, dis op 'n tablet opgestel, op 'n rekenaartablet wat gekoppel is met die Hewlett Packard se hoofraamrekenaar internasionaal, dan verstuur ons daai data soontoe outomaties van die tablet af en ons is baie gelukkig om by Parel Media donasie te kry om daai tablets aan te koop en ook om die R5000 'n jaar lidmaatskap geld te betaal, dit was nou voor verlede jaar, en om dan ook opleiding te kan doen van 'n heel aantal mense. Miriam is een van die persone wat ons opgeleid. Miriam wys net weer jou gesig staan net so op om opnames te doen saam met 'n vriendin van haar, Josephine, en dan Kula ook vir ons 2 maatskaplike werkertjies gegee. Hulle het nou weens omstandighede, een het by werk gekry in Stellenbosch, en die ander enetjie het nie aangehou by ons nie. Paula jaag vir my aan, sy sê ek praat te lank om dit gou maak. En dan het ons ook nou so in die opnames sien die gesin dan, wow, maar ek is nie so arm wat ek gedink, ek is miskien arm met geld. Ek weet miskien nie om te spaar nie, maar wow, ek het 'n hospitaal in my hoek, ek het 'n kliniek, my kinders gaan skool toe. Wow, ons is so arm as ons gedink het nie. En dan maak jy skielik binne in die hart van daai gesin. Dit is nie 'n individuele opname, dit is 'n gesinsopname. En daar's baie gesinne wat nie paas het nie. Dit is 'n oplossing van vaderlose gesinne. Want die gesin saam, ma en kinders sê, en ma sê miskien dit gaan goed met dit, dan sê die kinders, nee, ma, ons stem nie saam met jou nie, of pa, dis nou nonsens wat jy praat, en dan druk hulle maar net op die tablet, hulle hoef nie te lees of skryf, die fotootjies vir elke kategorie is daar. En dan kry jy baie goeie gesinsprofiel. Maar ons gesinsprofiele wat ons nou het, ons het saam met Miklat nou 'n stuk gedoen, hulle wag nog vir my verslag. Ons het eers donderdag ons laaste verslag gekry, weens verskillende omstandighede bietjie stadig gegaan, maar jy kan dan sien wat is die hoofbehoeftes in 'n gemeenskap. Maar jy kan ook sien wat is die hoofbehoeftes vir elke gesin apart. Maar dan kry ons commitment, ons gaan terug, ons noem dit 'n spieël, ons probeer om nie poverty stoplight te noem nie, want in armoedige areas, jy praat van poverty stoplight, dink hulle jy gaan vir hulle kom geld gee.
ons is daar om die gesinne te soek wat 'n motivering in hulle hart het. Dus goeie nuus miskien vir die sakemanne wat voel hulle gee net hulle geld weg. Ons soek die mense wat self sê, ek wil my commit aan 'n plan. Ek wil my verbind aan 'n plan om my lewe te ontwikkel en te laat groei, om my omstandighede te verbeter. En fisies verander omstandighede van families so radikaal dat dit ons verbaas. En dan het ons ook opleiding in die gemeente, ek gaan nie meer nou daaroor sê nie, wil jy nie net gou vorentoe kom nie, Elsa? En Margaret kom staan ook maar by ons. Hulle het ons kursus gedoen, Elsa het saam met ons Parel Oos toe gegaan, en Margaret was een van die dames wat dit ook gedoen het. Julle sal net 'n foto sien aan die einde van waar hulle saam hulle sertifikate en diplomas kry, en Nuka, jy kan ook maar by my kom staan. Genuka is ons dogter. Waar is daai boekie wat jy moet hê? Het jy hom? Gaan haal hom by ouma asseblief tog. Nie gou gaan haal nie. Daar so daar tannie so nou sal hom vir jou aangee. Staan gou by my, Elsa. Sê net gou. Sê gou vir ons wat dit die kursus vir jou beteken. Goeiemôre, my naam is Elsa Jordaan. Ek is, dankie. Ek is nie meer 'n jong tannie nie, soos julle kan sien, maar ek het die voorreg gehad om in 'n goeie Christelike boerehuis groot te word en gee. Nee, dit is maar soos ons almal groot word. En ek was nog meer bevoorreg gewees om 'n wonderlike Christen man te trou. En ons het ons kinders Christelik groot gemaak. Ek meen, dit is mos nou maar soos ons dit doen. En ek moet ook sê dat ek al lankal die Here aangeneem het as my persoonlike saligmaker en verlosser. En dat ek geglo het ek gaan hemel toe. Ek meen, dit is mos nou maar waaroor alles gaan. En toe, soos die jare nou aangaan, het ek nou afgetree en my paie kruis met Paulus in. Nou, daai is heeltemal 'n storie op sy eie. Om vir julle te sê hoe ek en Paula mekaar ragloop. En dis 'n ander dag se storie daai. Maar wat ek wil sê, sy nooi my toe en ek gaan toe. Ek het mos nou afgetree want ek het mos nou niks beter om te doen nie. En ek gaan toe saam met Paula Parel Oos toe. En ons begin toe die boekie en niks in die boekie is vir my nuut nie. Ek ken mos die Bybel. Ek is mos 'n kind van die Here. Ek weet wat daar staan. En toe begin die Here vir my lessies leer en maak my oë oop in hierdie kursus. En dit is waaroor hierdie kursus gegaan het. Dit het heeltemal my lewe verander. Ek het al die jare, het ek goed oor myself geglo, wat actually deur die duiwel daar geplant was. Ek meen, ek was die slegste ma, en ek was die slegste vrou, en ek het harder probeer, en ek was nooit goed genoeg nie, en dit is nie so nie. Hierdie kursus het my oopgemaak daarvoor dat, dis leuns. Dis nommer 1 wat die boekie vir my, ek wil nie te veel weggee nie, maar ek kan nie glo dat ek al die jare aan hierdie geweldige leuns van die duiwel geglo het nie. En amen, dankie Here, ek is verlos daarvan. Die tweede ding wat ek in die boekie geleer het, of deur die boekie geleer het, is om die Bybel prakties te doen. Hoeveel van ons leef die Bybel prakties? In Lukas 6 staan daar, jy moet jou vyande lief hê, jy moet die mense seën, wat vir jou kwaad is, en so aan. Ja, ek het 60 jaar oud geword, sonder dat ek dit gedoen het. En skielik het dit prakties gedoen. Ek het mense begin seën. En God was so groot gewees, hy het onmiddellik daai seëninge laat realiseer in my lewe. En hy het net vir my gewys, ek is hier, ek is lief vir jou, jy is my kind, jy is iets besonders. En soos ek sê, my lewe het heeltemal verander. Ek dink ek praat te lank, nie Gawie. Kan ek maar afsluit? Ja, wat ek eintlik wil sê is, ek beveel hierdie boekie wat Paul en Gawie opgestel het, aan almal aan. Jy's nooit te oud om te leer nie. Baie dankie. Wys gou die boekie daar. Wys gou. Ek wil net sê dat dit is die Sterk Families boekie en ek nooi julle almal om die kursus te kom doen. Dankie.
Suster Margaret, ook so 'n kort woordjie wat dit vir jou beteken het. Goeiemôre gemeente, ek groet in daardie wonderlike naam van ons koning Jesus. Jy weet, ek staan hier vanmôre uit genade en gered, maar nog nie volkome verlos gewees nie, want toe ek hierdie kursus begin het, toe kom ek agter, ek het my nog nooit myself gevind teen. Ek was nog baie skaam en bang geweest, maar weet die Here het so met my kom praat, ek het myself kom vind deur hierdie kursus en bang geweest en nooit gedink ek is goed genoeg nie. Maar weet die Rigter 6 het die Here saam met my kom praat deur Gideon en Gideon was ook so geweest en weet jy dat ek is vanmôre dankbaar aan die Here dat hy vir my kom sê het, soos hy vir Gideon gesê het, jy is my dapper held. En ek is vanmôre die Here se dapper heldin, want ek het myself kom vind en die Here het my daardie passie kom gee vir siele, jy weet, as ek dink, die seën en die vrede van die Here, wat dit in my lewe kom doen het, want die mense in ons pad, as ek die seën en die vrede uitgespreek het, jy weet, daar het 'n hele verandering, iets wonderlike dinge het plaasgevind, selfs in my gesin, as ek dink my man, wat nie by die Here is nie, hy het ook al 'n verandering gesien, en ek prys die Here daarvoor, en ek weet, ek wil vanmôre vir julle sê, dit is die moeite werd, want as ek kom besef, ek was ook in hierdie groot oes, maar vir die Here het vir my kom sê dat ek moet heen gaan, disippels gaan maak van alle nasies, en ek was ook in daardie oes, en dat ons moet opstaan, want Parel moet verander word, en ons moet daardie changing world, moet ons in ons het, om regtig waar God het vir ons geskep, nie om net te sit nie, maar om uit te gaan en siele te win vir die koninkryk, amen. Baie dankie Margaret. 2 maande gelede sou Margaret nie dit gedoen het wat sy nou gedoen het nie. So Marieke, gaan jou vra, flip maar net so vinnig deur alles. Julle sal sien dit begin met ons Masta byeenkomste, baie kontakte met baie mense. Daar's hy rybusse en al daai soort van goed, en dan eindig ons waar ons dan die kursusies, ons het 3 of 4 verskillende kursusies waar die name daarop is. Jy kan maar sommer laat waai. Baie dankie. Baie dankie Gawie, en dankie ook vir jou gaste en vir die groot werk. Mag die Here vir ons help om almal transformasieagente te wees by ons werk en oral waar ons is. Kom ons sluit die oë, vriende. Here, baie dankie dat U vir ons vanoggend deur die lewe en die brief van Filemon kom wys het. Here, dat om U te volg en om U kruis te dra, baie keer so baie van ons vra. Here, maar dat dit die wonderlikste voorreg is om in ons eie harte, soos ons nou net gehoor het, getransformeer te wees. Maar Here, ook om 'n wêreld dan om ons te transformeer. Here, daar is die opdrag wat U vir ons gee. Daar's geen slegheid of geen politieke konnektasies daaraan nie. Nee, dis net om mense raak te leef. Dis net om by ons werk waar ons is, in 'n motor waar ons ry, wanneer ons by 'n til staan. Here, dat ons die hele tyd U sout in die lig sal wees, en dat ons deur U Heilige Gees op kreatiewe maniere wat U vir ons gee, want U is die mees kreatiewe wese in die wêreld, dat U vir ons al maniere gee om verandering te bring. Here, gee vir ons die krag om nie mure om ons te bou in ons menswees en ook daar waar ons bly nie, maar Here, dat ons sal brûe bou na mekaar toe in hierdie land. Dankie Here dat ons kon lees vanoggend hoe dat U Onesimus se lewe verander het deur Paulus. Maar Here, dat U ook Filemon se lewe verander het. Dat hy vir Onesimus kon terug ontvang as sy broer. Ja, vir ons om in hierdie land, Here, om ons medebroers en susters raak te sien eers en hulle dan raak te leef. Ja, vir ons om te sê, Here, dat ons ook mense rondom ons moet ontvang, omdat hulle in Christus is, wat ons gelyke is. Ja, vir ons met die groot taak van ons kerk. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Vriende, daar's nou geleentheid vir die offergawes, so kom ons dien ook die Here met ons offergawes.
Vriende, kom ons gee gou vir Attie letterlik 3 minute. Attie, voorsitter van ons besigheidsarm, Attie, kom vertel gou vir ons wat ons moet weet asseblief man. Dankie Fanny. Vriende, die van u wat nou nog nie verlede jaar die tyd in die Strooidak kerk was nie, dis die tyd wat ons beginne werk vir ons Strooidak Williston fees vir die einde Oktober, 27, 28 Oktober. En soos ek in die verlede gesê het, ons as gemeentelede almal moet weet wat aangaan met die fees, elke stap, elke week, elke maand. Want as jy 'n strooidakker is en iemand vra vir jou in die dorp iets oor die fees en jy hakkel en jy weet nie wat aangaan nie, jy sê jy wonder wanneer is die fees. So, is baie sleg. Vriende, ek wil eers die geel blaadjie wat julle nuusbulletin gesien het, net met julle bespreek. Jy sal sien op die een kant van die blaadjie is al die sameroepers. Al die tafels het hulle sameroepers, daarvoor sê ons baie dankie. Almal wat hand opgesteek het om te sê hulle sal voorvat. Party is nuwe mense vir die eerste keer. Ons gaan hulle help. Ons sê net baie dankie vir almal wat daar hulle hand opgesteek het om te sê hulle sal help met die organisasie. Vriende, en dan gaan jy elke week sien op hierdie geel blaadjie agterop goedjies wat ons nodig het. Ons is ook besig om 'n behoeftelys saam te stel. Kyk, elke jaar het ons so 'n beloftelys gehad. En dan kry ons dalk 1000 blikkies kondensmelk kry, eintlik het ons net 100 nodig gehad, né? Die jaar gaan ons nou 'n behoeftelys opstel en ons gaan vir julle sê wat ons nodig het en dan kan u deelneem om te gee vir ons. Dit is nou so September en Oktober maand, dan werk ons vir die fees. Dit is die 14de jaar wat ons saam met Williston ons fees gaan aanbied. U sal hoor, ons praat nie meer van 'n kerkbazaar nie, ons praat van 'n fees. Is hy dankbaarheid wat die dinge fees geword het, want hy's lekker groot. Hy's lekker aan die gang. Marieke, het jy nou 'n paar fotootjies? Ek het daar 'n paar foto's vir Marieke gegee. Jy moet net kyk, dis 'n Williston, hulle werk al so saties. Ons het April maand besluit, ons wil hê hulle moet graag so 30,000 so saties bring. Nou vir die van julle wat vleiswerk ken, dis nie maklik nie. Ons het ook gesê, sien daai tannie wat daar sit, sy al die jare kom sy saam en sy kan nie meer werk nie, maar sy is nog altyd daar in die saal teenwoordig waar die mense die vleiswerk. Hulle die eerste paar dae al so 7000 so saties voorberei en die mense se mikpunt vir jaar is om Saterdag ook so saties te hê om so 30,000 so saties te bring. Soos ek vir julle al gesê het, ons was April maand in Williston gewees. Ons dink hier by ons is droog, daar lyk dit anders dan, né? Die mense sit met 'n probleem, die lamme sit nie gewig nie. En ja, jy sal hoor, ons praat ook nie van karkasse voor die tyd nie, daar is net nie. Die mense het baie beloftes gekry van die boere, maar die ouens speel hom ook maar so week vir week om te kyk of die lammes bietjie gewig aansit. Maar dis die droogte wat nou vir ons in die posisie het. Vriende, so wat ek vir u vra is, lees daai blaadjie, kyk agterop en bied die hulp aan. Hierdie sameroepers het elkeen van u se tyd nodig. Tyd, geld, produkte. Jy weet, ons is so geneig, as 'n dominee mee ons dan gesels en die ouens het elkeen hulle eie manier hoe hulle tiendes bepaal. Een ou praat van geld en die ander ou praat van besittings en die ander ou praat van dit en daai. Maar weet jy wat, ek sien dit ook, as ons praat van tiendes gee vir 'n kerk, dan praat ek ook van ou se tyd en ou se gesondheid, jou kundigheid. Dis als deel van die pakkie wat 'n ou vir die kerk moet gee en in diens van die Here moet versprei. En hier kry jy nou geleentheid om, as jy reken jy so 'n bietjie agter met jou tiende, dan kan jy ook jou tyd en jou expertise gee. Ons gaan ruim voorsiening maak daarvoor dat jy kan hand opsteek. Vriende, ons soek regtig werksmense. Jy kom net vir my sê, ek gaan daar agter staan, sê ek wil werk, ek wil help. Die van die manne wie se e-pos adresse ons het, julle het al in die week e-posse gekry van ons wat vir julle sê wat ons alles nodig het. En volgende week gaan ons bietjie met die dames gesels, e-posse stuur, hoor wat julle vir ons kan aanbied. So vriende, ons is so plus minus 1200 beleidende lidmate in die gemeente, 700 kinders, en toe het ek nou 'n sommetjie gemaak. Ons kort 'n kontant by die fees. En toe het ons daai kus daarvoor, die belofte of wat noem ons dit? Fees donasie kus. Het ons daar neergesit. As elke volwasse mens in die gemeente vir my die einde van die maand R50 gee. En einde September nog R50 en so ook die kinders. Dan het ons genoeg om daai donasielysie af te tik van die kerk. R50 te kop einde Augustus, R50. Maar jy mag nou nie jou kollekte vat nie. Dis nou ekstra R50, né?
Jy moet ook nie deurkollekte afskeepie, dis 'n ekstra R50 die. Daar staan die kus, en moet ook nou nie by die sydeure uitgaan omdat die kus daar staan nie. Maar help my daarmee, ons wil kyk of ons die donasies voor die tyd kan kry, R50 per kop einde Augustus, R50 per kop einde September, en dan kan ons ook ons donasies in plek hê om voorsiening te maak vir ons fees. Die fees kos baie geld. Williston het ingekoop, soos ek vir julle sê, hulle bring 30,000 sosaties om Saterdag. Verlede jaar was dit 20, ons het gedink is genoeg vir die 2 dae, toe middag 5 uur Vrydag middag is die 20,000 sosaties weg. So hulle bring 30,000 in die droogte tyd, en dis nou vir ons, om ons tafels vol te hou vir Vrydag en Saterdag. Saterdagoggend ons tafels lyk soos hulle Vrydagoggend gelyk het. So die wat wil groot koeke gee, ons het honderde van hulle nodig. Ons kort nou nie 1 en 2 koekies nie, ons het honderde nodig. So vriende, help ons met die fees, hou die geel blaadjie dop, hou julle rekenaarskerms dop, ons gaan met julle kommunikeer, want u is ons voete, u is ons ore, u is ons oë in die dorp. Vertel vir die mense van die fees wat op hande is. Baie dankie. Ja, Ati, kan sommer daar terug sê, dankie. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af met ons laaste lied. Hierdie is so 'n pragtige lied, ons het hom al gesing, maar dis juist die afsluiting, ons maak dit toe, en ons sing weer die lied, vers 1, 2 en 3, helder skyn ons lig vir die nasies. Vriende, ek en jy is die lig en ons is die sout vir die wêreld, gaan wees dit net en transformeer die area waarin jy leef. Amen.